Hoe hou jy aan glo in liefde? Die laaste jaar was ongelooflik moeilik vir my gewees. Toe hulle vermoed het ek het borskanker. Rudy. So en dit was 'n moeilike stadium in my lewe gewees. En hulle het die knoppe gevind en alles en hulle het vermoed en alles en ek het vir van November tot Maart het ek met in my geloop en vir almal gesê dit is alles is fyn. Alles is reg. Ek het en dis die mense wat my daardeur gevat het wat my weer geglo het in liefde. Het my geglo weer in naaste liefde en ding wat vir my belangrik is en tot ek Maart basies gegaan het na 'n borschirurg toe waar sy toe 'n mastektomie op my wig uitgevoer het. En gelukkig is hy my gestuur vir 'n biopsie. Nee, ek het hier gebly en weggekruip vir almal en alles en my bietjie weerhou van kontak. Tot eendag het ek net besef tot hier toe nie verder nie. Jy wil nie maar alleen hierdeur gaan. Dis nie, ek wil nie alleen wees nie. En dit was 'n ongelooflike tyd vir my gewees. Weet jy, ek het teruggekom, ek het besef, weet jy wat Rudy, kry jouself van reg. Jy bring jouself brei jouself uit, kry jouself reg, jy begin gewig verloor, werk aan jouself, al daai tipe dinge het ek reg gekry. Waar ek besef het, Rudy, jy's reg om iemand te ontmoet. Jy's reg om iemand in jou lewe in te laat en die pad saam met jou te stap.